Daar is niks nie sonder die son nie, of so het ek gedink. Want as ek vir haar kyk, die manier hoe sy lyk, Yummy. laat sy my in die Ek weet nie of u na ons Duitsland leerders oor RSG geluister het nou die aand nie. Maar ek dink as Yumi se planne vir grafiese ontwerp nie uitwerk nie, dan moet sy 'n radioomroeper word. Hierdie meisie kan so goed verwoord wat sy wil sê en sy het 'n pragtige, 'n regte egte radiostem, so 'n heuningstem. Hier is 'n paar kinders in hierdie klas toe ek nou vandag oor hulle begin dink wat baie kunstig is. En Yumi is een van hulle. 'n Mens sien dit in haar fotografie. Ek sien dit in haar kreatiewe opstelle. Sy's skepend. Mens sien dit in haar kookkuns. Jy weet, toe ons in Duitsland was, het sy vir 2 dae in 'n bakkery gaan werk want niemand kan Engels praat eers nie. En sy het absoluut floreer. Yumeri moet nooit daardie gawe wat God vir jou gegee het om iets te skep verwaarloos nie. Ek dink baie keer as 'n mens iets skep, is dit die naaste wat jy aan jou Skepper kan kom. En kunstenaars maak die wêreld 'n mooier plek vir almal om hulle. Dames en here, Yumeri Jonker en metgesel. Lord knows I got a time, and there's a few in here tonight. Well, I've learned my lesson too many times. Blows like you put me through hell, and I need something new. I need a brown eyed 5'5", north side of the Mason Dixon. I kind ain't climbed up in a full job that's lifting. Never been fishing, never been mudding. Gotta be one that done remind me of you there beside me. I need to find me a brunette. One that don't